storie oor, julle kindertyd hoor, né? Wat ek vanoggend gaan doen is, ek gaan met mamma en pappa praat oor die 7de gemeente in Klein-Asië. Weet julle waar is Asië? Daar bo in die hoogste halfrond. Hoogste halfrond is ons nou eintlik verdeel in Europa aan die een kant en Asië aan die ander kant. Daar waar oom Konrad nou vandaan gekom het, daar waar die veterbogies bly, ons die dinbogies. Hulle is in Asië se kant. En hierdie gemeente was in daai gedeelte. Klein-Asië is wat ons Turkye doen. As julle nou huis toe gaan, dan vra jy vir mamma en pappa om vir die foto te vat en te Google Turkye en dan gaan julle sien daar is so lyntjie. Nou hierdie gemeente is in Turkye gewees. Nou Jesus het hulle so gekyk en hy het vir hulle gesê: as julle maar warm was of as julle koud was, nou is julle lou, nou spoeg ek julle uit my mond uit. Want wat kan 'n mens met warm water doen? Ons kan koffie maak. Met my ketel hierso. Ek gaan so nou 'n koffietjie drink, is dit reg so? Dit is warm as die stoom trek so mee uit. Wat kan ek met warm water doen? Koffie? Is jy reg vir 'n koffietjie? Stem koffie drink, né? Sommer net so swart, niks suiker, niks melk, net so doodreg. Is dit reg so? Dan, wat kan 'n mens nog met warm water doen? Mens kan tee drink. So reg, tee drink met warm water. So dit kan 'n mens alles nou doen en dan as jy nou die warm water gebruik of die koffietjie drink of die tee, dan moet jy jou konkie ook nou op 'n sekere manier nou vashou, né? So daar's baie dinge wat ons met warm water kan doen. En as jy sukkel om af te gaan, dan vat jy net 'n bietjie warm water en jy stop dit, dan gaan dit makliker af, né? So daar's baie gebruike vir warm water. En koud water, wat kan ons alles met koud water doen? Ons kan dit drink, né? Ons kan dit as dit warm is hier agter ons nek sit, sommer so of op die voorkop sit, of as ons seer gekry het, jou enkel verstyf het, dan kan jy dit op die gewrig sit en help dit met die swelling en goedjies. En as ons kyk hier na die koffietjies en die teetjies, baie van die koffiewinkels het ons nou gewone koffie en cappuccino's en allerlei goeders en dan hulle yskoffie ook. So vir koffie en koue kan mens baie goeders gebruik. Maar hierso, net so 'n bietjie koud water ingooi. En dan gaan ek warm water ingooi. Nou is hierdie ene lou. Wil julle lou koffie hê? Koffie wat met lou water gemaak is. Kan ek die teesakkie uithaal en dan hier insit en dan gaan julle lou tee drink. Hoe voel dit? Tiani maak sommer sy steek sommer haar tong uit. Dis nie lekker nie, né? Nee, gat, dis nie lekker nie. Ek het ander dag toe probeer ek by 'n koffieplek koffie koop, oor St. George's Hospitaal gewees. Toe gee hulle vir my lou koffie. Toe loop ek al die pad terug, sê ek nee, maak warm. Toe sit hulle by die mikrogolf, toe trek lou warm mikrogolf koffie. Wat ook nie baie lekker was. So lou kan mens niks mee maak nie. Dis hoekom Jesus sê, as jy koud is, met ander woorde, jy ken my nie mooi nie. Jy ken nie van my nie, jy ken my nie goed nie. Dan kan ek 'n pad met jou stap sodat jy warm kan word, brandend en warm kan word en vurig kan word, né? Dat ek jou kan gebruik om my boodskap te gaan uitdra. Maar nou is jy lou. Jy is nie koud nie, jy is nie warm nie, kan niks met jou maak nie. Want mense hou nie van lou goeders nie, né? So dis hoekom Jesus nou vir hierdie gemeente gesê het, was jy maar koud, ver verdwaal van my, dan kon ek jou nader gebring het. Of as jy warm was, dan kon ek jou gebruik het om my boodskap te gaan verkondig, maar nou is jy tussenin. So 1 voet in die wêreld en 1 voet in die hemel. Jy weet nog nie watter keuse om te maak nie. So jy is lou. En dan sê die Here, vir lou goeders spoeg ek uit my mond uit. So julle moet eintlik vir mekaar, jy moet self sê, of ek is koud, ek het nog werk nodig, ek ken nie vir Jesus nie, of ek is warm, ek het hom aangeneem, ek borrel in my, ek kan dit nie keer nie, ek moet net mense gaan vertel. So Jesus sien elkeen van ons, en hy kom nou na jou toe, en hy kom na my toe, na mamma en papa toe, en dan sê hy vir ons, ek sien jy is lou, ek sien jy is warm. Of as jy maar koud was, of as jy maar warm was, dan kon ek iets gedoen het met jou, maar nou as jy lou is, spoeg ek jou uit.
En ons wil hê Jesus moet ons uitspoeg, né? Ons wil hê Jesus moet ons gebruik, want hy moet die hand wees en sê, hierdie is 'n warm koppie koffie, en Jana het dit nodig, en ek gaan die warm koppie koffie vir Jana gee. OK? Dan kan ons almal sit en ons, as dit koud is, dan sit jy ons met jou handjie so om die koffiebeker, né? Om warm te kry. Maar ons doen nie dit met 'n lou beker nie, want ons gaan nie iets daar uit kry, ons kry nie hitte van dit af nie. Goed, so ek wil hê julle moet nou vir julleself dink, is ek warm of is ek koud? Want Jesus sê, daarmee kan hy werk. Maar as jy so lou is, so in between, jy weet nog nie wat ek kan toe nie, dan spoeg hy jou uit jou mond uit. Maar dan kom hy ook later na die gemeente toe, en hy sê 'n mooi ding. Hy sê, ek staan by die deur en ek klop. Daai deur is jou hartjie se deur, né? En ek praat nou sommer so ietsie van my boodskap aan mamma en pappa. Daar's 'n ou, ek dink is William Hunt wat die skildery geskryf het, geskilder het. Walk with the light. En daar staan hy waar Jesus teken by 'n deur en waar Jesus klop. En daai deur het nie 'n handvatsel van buitekant af nie. Daai deur se handvatsel is van binnekant. So Jesus staan buitekant en klop. Watter kant is die handvatsel? Aan die binnekant van die huis, aan die binnekant van die deur, so wie moet hom oopmaak? Die een wat in die huisie bly. So as Jesus aan jou hart klop, dan is die deur aan jou kant en jy moet die deur oopmaak en Jesus moet inkom. So luister mooi of Jesus aan die deur van jou hartjie klop en dan vra jy, help my om die krag te kry om die deur se handvatsel te draai en oop te maak sodat Jesus dan kan inloop. Goed, is dit reg so? As julle onseker is, dan lees julle Openbaring 3 vanaf vers 14 tot vers 22. Die gemeente se naam is Laodicea. Goed, dit is vernoem na die, sê maar die burgemeester se vrou, Laodicea. So nou kry sy sommer 'n naam, die stad die kry die burgemeester se naam gekry. Sommer so ietsie interessant. Liewe Heer, baie dankie dat U ons dan help om hierdie boodskap vanoggend te verstaan, dat ons warm is, dat ons warm water kan gebruik om koffie te maak, Here, om tee te maak, dit wat ons van hou, miskien 'n bietjie heuning of suurlemoensap in te sit, Here. Ons as mans, veral in die oggende, vanoggend moes ek nou maar ietsie op die stoof sit om warm water te kry sodat die mens kan skeer. Ons kan warm water gebruik, maar ons weet ook as ons lou water of koud water gebruik, Here, dan werk dit nie so lekker nie. Dit is seer en later is daar ook maar velprobleme. So dankie vir die warm water, Here, en dan is daar ook van ons wat bietjie koud staan teenoor U in ons verhouding. Here, dankie dat U die Heilige Gees stuur om ons brandend te maak, want ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom. Die tonge van vuur het op die disippels neergedaal. Vuur word ook geassosieer met hitte en 'n brandende ervaring. Here, mag ons sommer net weer aan die brand wees vir U. Maar Here, daar waar ons lou is, daar sê U kan nie veel met ons uitgerig kry nie. Help ons om van daardie toestand af te beweeg na 'n brandende toestand, want U klop by 'n lou hart en U vra om in te kom. U vra dat daardie deur oopgemaak moet word en mag ons as kinders, Here, klein kindertjies wat hier voor my sit, mag hulle nou al reeds die deur vir U oopmaak, sodat daar fees gevier kan word in die hemel en hulle dan werklik U kinders en in gehoorsaamheid aan U sal leef. Dankie vir daardie voorreg. In Jesus naam alleen. Amen. Goed, julle is dan verskoon.